Goedemorgen, het is vrijdag, die 22 september 2023. En ik geloof dat elkeen van jullie een wonderlijke dag en een naweek zal hê. Vooral dan ook met die oog op die toets wat gespeeld wordt tegen Ierland. En ik geloof, ons mense sal suksesvol wees. Ek wil graag verwys na die duikboot daar naby Kommetjie in die Kaap waar daar 7 mense van die dek afgespoel het en waarvan 3 oorlede is. Dis nie 'n algemene ding om van 'n dek afgespoel te word nie, maar dit het al met my gebeur. Ons was besig met 'n operasie op pad 180 seemuil van die kus, en die seemuil is 1.6 kilometer, so dis oor die 200 kilometer van die kus af, op 'n plek waar die see ongeveer 7000 meter diep is. En elke aand moes ons uitgaan op die duikboot en na die rubberboot se brandstof wat onder die dek geberg word, maar buiten die romp. Gaan kyk hoeveel sakke het dalk beskadig, die rubber brandstof sakke, sodat ons precies deurentyd weet hoeveel brandstof is beskikbaar. En gewoonlik is ons minstens 3 persone wat aan dek gaan. En wanneer jy dan op die dek kom, dan moet jy 'n veiligheidsklip aan die veiligheidskabel inhaak om te sorg dat jy nie van die duikboot kan afval nie. Maar die see was redelik kalm en rustig. Ek weet dat die eerste luitenant en 'n bootsman wat saam met ons na buite gegaan het, of saam met my, hulle was in 'n T-hemp en 'n PT-broek geklee, want die see was relatief kalm en is net vinnig uit en in. Ek het my Noordsee flouter aangehad en ek kan onthou ek het in die bin gestaan en was besig om die sakke te kyk en toe ek weer regop kom op daai oomblik toe kom daar is amper 'n fratsgolf van die kant af en spoel ons bo van die dek van die duikboot af. Nou dit is met son onder en 180 seemuil van die kus af, in 'n verlate wêreld, halfpad tussen die Konini grens, tussen Angola en Namibië, op pad na die noorde van Angola toe. Ons het in die water geval, ek het outomaties begin dryf, maar ek het ook my life jacket geaktiveer deur 'n toukie te trek. En die flooties, die 2 duikbootmanne het hulle life jackets uitgehaal, dit oopgerol, om hulle nekke geplaas en opgeblaas met die mond totdat dit nou so was dat jy kon dryf in dit in die water. Maar die drill is baie duidelik, jy bly op een plek en jy bly by mekaar. En jy sien hoe die duikboot nou in die skemerte verdwyn op sy koers, want om 'n duikboot om te draai vat lank en is 'n moeilike proses. En hulle het die duikboot ver gaan omdraai en ons was sekerlik so 45 minute in die water. Die luitenant wat die of die eerste luitenant en die bootsman het begin tekens toon van koue uitputting, maar gelukkig met die Noordsee flouter wat ek gedra het, was ek heeltemal warm en beskermd gewees op daai stadium. En het was al donker gewees, toe begin ons sien hoe daai fin hier in die duisternis weer verskyn en die duikboot kom nader. So het omgedraai op precies die regte peiling, terugbeweeg en hulle het ook die seestrome daarin ag geneem en hulle het spot on op ons afgekom.
Op daardie stadium was daar 'n dekspan ontplooi op die duikboot en 'n swemmer het ingeduik met 'n touw om sy lyf uitgeswem en een vir ons kom haal en dan het die manne hom ingekatrol tot terug op die duikboot. Maar nog nooit het ek gehoor in ons tyd en daarna van mense wat van die duikboot afspoel en dan in die proses verdrink nie. Wanneer is een ongelukkige paar vrae wat een mens moet vrae? En een daarvan is, hierdie duikboot was op pad Kaapstad toe, hoekom klou hy aan die kus vas? Hoekom is hy so naby aan die kus? Alle foto's wat ons deesdae van die duikbote sien, is hulle ergens naby aan die kus, beweeg hulle in baie in. Dis amper asof die kuslyn vir navigasiedoeleindes gebruik word. En dit is 'n baie ongemaklike situasie, want dit sê vir my, daar is fout as dit by navigasie kom met die duikbote. Aan die ander kant, wanneer ons hierdie type van aanvullingsoefeninge saam met die in die vloot gehou het, dan het dit ver buite in internasionale waters plaasgevind en is voorrade van 'n skip per helikopter gevlieg na die duikboot toe of ons het dit per boot gedoen. Hoeveel kere het ons met valskerms ingespring na die duikbote toe? Dit is ook al gedoen sonder dat daar ooit probleme was. 7 mense op die dek, relatief robbe water see, waar was die veiligheidskabel waarmee almal vasgeknip moes wees? Want dan kon hulle nie in die water beland nie. Of was dit 'n swak gekoördineerde poging? Het hulle nie verwag om afgespoel te word nie? Nou ek het al baie gedink oor die lesse wat in die verlede geleer word, moet toch hard en duidelik aan 'n nuwe generasie oorgedra word, moet toch verduidelik word, beter veiligheidsmaatreëls moet mos in plek wees aan boord van 'n moderne duikboot, baie meer modern as die waaraan ons gewoond was destyds tydens die grensoorlog. Maar daar is 'n lesie vir elkeen van ons daarin, want niemand verwag om van 'n duikboot afgespoel te word nie. Niemand verwag dat daar 'n fratsgolf van ergens af moet kom wat hoër en sterker is as die ander wat elke oomblik by die duikboot verbykom. Maar dan kom daai ekstra golf uit hierdie onstuimige see uit en haal die mense van die dek af. Ek sien in my verbeelding hoe ons lewe vandag in Suid-Afrika baie is soos hierdie golwe rondom die duikboot. Ons sien die rowwe see. Ons sien al die geweld in die land. Ons weet daar's opvlamminge wat plaasvind. Daar's 'n ekstra groot golf wat kom. Maar ons het nie aan die veiligheidskabel opgehaak nie. Ons tref nie voorbereiding vir wat in onrus of geweld kan gebeur nie. Ons beplan nie vir daai onverwagte ding wat kan gebeur nie. En nou sien ons dat daar boonop 4 persone verdrink het in daardie oefening. En my hart gaan uit na hulle en hulle makkers en die vloot en hulle families. En ek kritiseer nie, want ek was self daar. Ek praat oor die lesse wat nie geleer word nie. Ek het hierdie gisteroggend het ek gepraat oor 'n paar dinge. Dis asof iets gebeur, maar ons leer niks daaruit nie. Ons gaan maar net aan en glo dat 'n fratsgolf nie vir ons van die dek gaan afhaal nie. Dat 'n skielike ekstra groot golf ons nie van die dek gaan afhaal nie. Ons sien die rowwe see, die onstuimigheid in ons land.
En ons weet nie wanneer daai onverwachte opvlam van extra geweld, wat makkelijk kan ontbrand in totale energie, wanneer dit gaan kom nie. Toch sien ons, dis onstuimig. Toch besef ons, dat daar een brander is wat ons kan afhaal. Maar ons het nie opgehaak aan die veiligheidskabel nie. Dis soos die eerste luitenant en die bootsman wat saam met my daar in die see was, 180 seemuil uit, wat nie hulle life jackets voor die tyd afgerol het en om hulle nekke geplaas het en opgeblaas het nie. Want die see is dan so mooi en kalm, wat sal nou gebeur? What can possibly go wrong? En toe gebeur dit. En hoeveel mense in Suid-Afrika het hierdie uitgangspunt van what possibly can go wrong? What can go wrong with my plan? Wat kan verkeerd gaan deur hier in my huis met my goed te sit tydens geweld? Ons dink nie weier nie. Ons dink nie aan al die golwe wat aankom nie en ons weet nie wat die golf is, die een wat groter is as die ander, wat ons van ons veilige dek afhaal nie. Wat tot ons einde kan lei. Wat kan lei tot verdrinking. En net soos die duikboot, dit blyk asof hy die kus wil gebruik om te navigeer, om het nie op sy kaart te werk nie, en wyd in die oopsee omvaar na tafel baai nie, soos wat het altyd gedoen was nie, is ons ook asof ons net hier, allangs die aarde, allangs die elke dag dinge wat ek kan sien, myself wil navigeer, en nie te kyk na watter kaarte is aan ons gedeel nie. Watter incidente kan gebeur nie. Ons kyk nie weier nie. Ons kyk dit wat ons oë kan sien, maar ons kyk nie na watter rotse dalk onder die water versteek is nie. Wat ons kan tref nie. Maar as ons die kaart gehad het, en ons het volgens 'n kaart genavigeer, en kom ons sê dan, daai kaart is ons plan. As jy 'n volledige plan het, wat stapsgewys uiteengesit word, dan volg jy die kaart. Want dit spel toch uit wat jy moet doen om veilig in Kaapstad aan te kom. So daar is 'n klomp goed wat elke mens in sy persoonlike hoedanigheid moet doen om te sorg dat hy nie van die dek afgespoel word nie. Dat jy nie vasgevang word in 'n vlaag van geweld nie. Maar dat jy ten alle tye gereed is, al is die see ook heel kalm. Ons het dit oorleef om die verhaal te kan vertel. Daar waar ek die eerste luitenant en die bootsman van die duikboot afgespoel het. Gaan jy oorleef om die story te kan vertel? Of gaan jy nie opgehaak, meer gesleer word en in die rowwe see die geweld verdwyn nie. Dink daaroor. Raak deel. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek sien julle dan maandagoggend weer. Mooi loop.